Ek het die laaste tyd 'n paar dinge deur my gedagtes laat hardloop en ek is ook maar bekommerd en daar's ook maar dingetjies wat baie keer 'n ou se gedagtes oorneem en dis nadat alwaarvoor jy bid en jy bid net en jy raak nie regtig meer stil nie. Want daar is maar tye wanneer dit wat ons nodig het en ons behoeftes en ons begeertes ons gedagtes oorneem. 'n Spesifieke deurbraak waarvoor ons bid, 'n antwoord waarvoor ons bid, iets wat ons graag wil bereik, 'n mooi droom. En sonder dat ons dit agterkom, begin daardie een ding alles oorneem. Ons hele gebedslewe, ons hele geestelike lewe. Ons begin daaraan dink as ons wakker word en ons gaan slaap daarmee. Dis soos 'n innerlike herhalende gebed. As ek net dit kan kry, as net dit in my lewe kan gebeur. Here, as jy my net met dit kan help. En ons bid oor niks anders nie. Maar iets begin verskuif, ons fokus en ons hartsnare. En dan voel dit of ons al hoe verder van God beweeg. Het voel asof God ons nie meer hoor nie en nie meer omgee nie. En dan in daai wagtyd kom daar 'n tyd wat ons net moet stil word, 'n heilige stil word. Dis waar ons hoor hoe God ons terugroep na hom toe en nie net na dit wat hy vir ons kan gee en dit wat hy vir ons kan doen nie. Ons moet terugkom by hom. Ons moet hom begin begeer, meer as dit wat ons nodig het, meer as dit wat ons wil hê. Wie het ek in die hemel, buiten U, het ek in die aarde geen behaag nie. Psalm 73 vers 25. God moet ons enigste behaag wees. Dis die fluistering van 'n hart wat ontdek, ek het net U nodig, Here, want U is genoeg. En as ons begin besef dat God is genoeg, dan gaan hy uit die rykdom van wat hy is en wat hy doen, vir ons begin gee wat ons nodig het. Jesaja 26 vers 9, met my siel het ek U in die nag begeer. Ja, met my gees in my binneste sal ek U vroeg soek. Ons moet 'n ware hartsverlange hê wat in die wag beginne deurkom en dat alles wat ons nodig het en alles wat ons is, begin by hom. Daai verlange na God en wie hy werklik is. Daai diepe verhouding wat hy met ons wil hê. Lukas 10 vers 41 en 42 lees ons van Martha en Maria. En dit is vir my een van die mooiste skrifgedeeltes in die Bybel. Maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy bekommer jou en is besorg oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Soms gebruik God 'n tydperk van wag, as het ware 'n wagseisoen, om 'n hemelse factory reset te doen. Een wat ons weer herinner aan die enigste noodsaaklikheid in ons lewe, is sy teenwoordigheid, is sy diepe verhouding met hom. God wil hê, ons moet hom bo alles begeer. Nie net sy seën nie, nie net dit wat hy kan gee nie, nie net dit wat jy nodig het nie, maar sy nabyheid. Nie net sy plan in jou lewe nie, maar sy hart. En jy's daar, in daai eenvoudige stil word, in daai eenvoudige volle oorgawe, lê alles wat ons regtig nodig het. Hemelse Vader, ons kom na U toe vanmôre en ons kom vra dat U ons sal vergewe dat ons behoeftes en begeertes bo U gesit het. Ons kom nou en ons kom vra dat U teenwoordigheid in ons lewe werklikheid sal word. Herstel my fokus, dat U my enigste fokus wees, Here. Kom verstel my hart, sodat my verlange na U my lewe begin oorheers. En dankie dat ons weet dat wanneer ons dit in plek het, U en al die ander dinge wat ons nodig het sal voorsien. Wees vandag met ons. Amen.